Dis vir Beeswinkel en BKB 'n groot voorreg om AK Brangus en Baumeister Brangus aan te bied by die Tribal Sale die 5de Julie 2023 by die Dundee veilingskrale. So kom kyk wat se Brangus bulle is daar, goeie kwaliteit bulle. Top kwaliteit wat aangebied word. Weens hartwater, rooiwater gehaarde, bulle galsiek, alles gewoon kan enige plek in Suid-Afrika heen geskei word. Goeie gehaarde lekker poenskop Brangus bulle wat aangebied word deur AK Brangus van Agri en Baumeister Brangus van Ido Schroeder. Kom geniet die dag saam met ons daar by Dundee veilingskrale saam met BKB om 11:00 of as jy nie die dag kan bywoon nie, kan jy ook op aanlyn registreer en op aanlyn by Beeswinkel.co.za. Hoop om julle daar te sien.